Vandag praat ons 'n bietjie oor woorde. Woorde wat saak maak. Want woorde het 'n effek in elkeen van ons lewens. Dit kan ons op of ophou of afbreek. So baie keer moet ons kyk na wat ons sê en hoe ons dit sê. Die Bybel sê in Spreuke 12 vers 18: "Praat sonder om te dink kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê." So woorde wat mense bring kan genesing bring of dit kan seermaak. Het jy al in 'n kloof gestaan of in 'n leë gebou en jou ego, dit wat jy sê en jy hoor en jy luister na die egos van jou eie woorde? Dit laat my net besef wat die effek van woorde is. Hoe geweldige invloed dit in mense se lewens bring. En daarom moet ons baie spesifiek wees met wat ons sê teenoor mense. Goeie taal bou ander mense op. Afbrekende taal bring skade. En dit breek mense se harte uit mekaar uit. En ons moet oppas die woorde wat ons spreek, die egos wat ons nalaat in mense se harte. Wat ego ons woorde in mense se harte in. Bemoedig wanneer ander mense moedeloos is. En ons is juis in 'n tyd waar ons nou leef, waar daar soveel moedeloosheid is. Soveel neerslagtigheid is. En is nou tyd dat ons meer moet praat wat opbouend is en goed is. Nie vleiende taal wat ons nie bedoel nie. Nee, taal wat regtig saak maak. Vraag wat ek vir jou wil vraag vandag is: hoe klink jou egos van jou stem? Genees dit ander mense en hulle seer, of breek dit hulle af? Ons moet op 'n punt kom dan, wanneer ons besef dat ons woorde nie altyd opbouend is nie, maar afbrekend is, en maak dat mense seker in plaas van opgebou word. Moet ons toelaat dat ons stem weer opnuut gedoop word in die Here se woord. Toelaat dat sy woorde die kern is van wat ek spreek. En dit beteken, jy moet 'n skrif quote oorals nie. Dis nie wat dit sê nie. Om God se woord te spreek is woorde van wysheid, liefde, opbouing, genesing, vryheid, vergifnis, redding. En dit is die woorde wat soveel mense vandag nodig het. Mag ons hierdie woorde spreek wat God ons gee. Laat sy gees weer nuwe woorde op ons lippe laai. Woorde wat mense inspireer, mense aanmoedig, mense nader trek na God toe en nie wegstoot nie. Ja, en ek weet, is moeilik om altyd positief te praat. Is moeilik om altyd mense, as jy self neerslagtig is, self in die moeilikheid is, opbouende woorde te spreek. Die voel fake. Maar wanneer jy spreek wat God spreek, spreek jy nie net lewe in ander mense se lewens in nie, maar jy spreek ook lewe in jou eie lewe in. Want God se woord bring lewe. Mag die Here jou ryklik seën met sy woord in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woorde in ons lewens. Mag ons woorde so
besprinkel wees met God se woord en bestuur word deur die Heilige Gees, sodat wanneer ons praat, die regte goed is wat ons sê teen nou ander mense, dat daar in hulle harte die regte egos van ons stem sal weer klink. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.